Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons praat oor die vrug van die gees en in besonder oor die woord liefde. Wat is liefde en hoe dra ek en jy as totaal toegewyde geesvervulde volgelinge van Jesus, hoe dra ons liefde oor? Ons kyk in 1 Korintiërs 13 hier vers 5 na vandagse skrif. Hy sê, die liefde, dit tree nie onwaardig op nie. Stel nie sy eie belange voorop nie. Is nie kort van draad nie. Hou nie boek van die kwaad wat aan hom gedoen word nie. Wow, hoe moeilik is het nie om rarig liefde. Kort van draad, eie belange, en dan hierin, hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde het nie een sterk geheue nie, dit is eindelijk wat het sê. Die liefde is nie die heel dag terug in die verlede nie. Die liefde gaan voor en toe. Op een ander manier, liefde werk deur teleerstelling, want die is die feite van die lewe. Jij en ek gaan teleergestel word. Jij en ek gaan seer kry. Jy en ek gaan te nagekom word. Jy en ek, as ons een rikkie stil sit, gaan ons vir mekaar kan stories vertel van, weet jy wat het met my gebeur? Weet jy wat het hy aan my gedoen? Weet jy waardeer is ek? En hier is dit, dit is eintlik maar boekhou van die kwaad. Ons hou vast aan die verlede. Ons voel dis ons reg om op te tree, soos wat ons optree, omrede hy, sy, hulle dit aan my gedoen het. Ware liefde kom vry. Ware liefde werk deur teleerstelling. Ware liefde kan weer lief hê. Ja met grense, ja versigtig, ja ware liefde kan weer vertrou sonder om je hart en alles op die spel te sit. Is 'n uitdaging vir my en jou. Here help my om regtig lief te hê sonder om daai oorgawe te gaan of daai oortree te gaan van o, ek sit my hele hart op die spel of ek sit my hele lewe op die spel. Nee, ons het lief met hierdie wete, mense stel te leer. Ons het lief met hierdie wete, mense is nie volmaak nie. Ons het lief met hierdie vaste oortuiging. Hy kan my ook seermaak of hy kan my ook drop, maar ek het nog steeds lief. Dis hoe God is. God weet, ek en jy is sondaars, maar hy is nog steeds lief. God weet, ek gaan nie altyd volmaak gehoorsaam wees nie, maar hy het my nog steeds lief. God weet, ek, Andries, ek gaan foute maak, maar hy het my nog steeds lief. En dis die boodskap wat ek en jy na 'n wêreld toe moet uitdra. Ons het nog steeds lief. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, almal het al seer gekry. Almal moet deur vergifnis werk, een of ander tyd in hulle lewe. Almal is al ontnugter deur mens, deur hoe ons met mekaar werk, hoe ons mekaar bedrieg, jok en net te nakom. Here, hier's net 'n gebed in my hart. Vul ons met u liefde. U ken ons, u weet ons doen foute en maak sonde en maak droog, maar u het ons nog steeds lief. Gee my u liefde vir myself en vir my medemens. Dankie daarvoor, Here. Vul my met u volmaakte liefde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.